Maar voor ons nou, ons eerste gas kom, uh, ek seker 'n bietjie met polis, die sie politikuste en politikusisse. Politikusisse. En jy sê maar jy ja, praat jy nie van politikusisse nie. Dat hulle <laughs> maak droog. Ehm um, maar iemand wat nie droog maak nie, hopelik nie anders gaan jy dit nie maak nie. Dokter Hendrie de Plooy saam met ons en ons gesels uh, uh oor skarlaken uitbreking, maar hy's 'n algemene praktisyn by uh, Intercare Irini. Welkom terug dokter. Dankie. Dankie. Hendrie, hier is nou hierdie skarlaken uitbraak ook 'n woord in valwater. Ek weet nie hoekom dit daar nie. Um, maar as jy kinders en jy ouers, maar ek dink die meeste mense wil nou net weers weer uitvind wat 'n skarlakenkoors is, koors, want dit klink dit klink, klink vir iets uitgeskrik. Dit klink eintlik iets wat 'n boeredraad moet kry, soos jy die ja, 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 ja. dossies ja. en bogo in jou linn en daan was. In Engels is dit 'n baie mooier woord, scarlet fever. Dit klink soos 'n siekte wat spilloene kry. Dit ja, klink of, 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 of is mooi aktrises, yes. So eintlik is skarlakenkoors nie 'n siekte op sy eie nie. Dit word gelei as 'n nieveretterende komplikasie van 'n bakterieële keelinfeksie. So daar's 'n bakterie met die naam van Streptococcus pyogenes of Streptococcus groep groep A. Dit veroorsaak meestal keelinfeksies en dan wat gebeur is hy skeie toksine af en dan 'n paar dae later kry ons een van hierdie komplikasies. Dit begin gewoonlik, die kinders is maar siek, koors, keel is seer, kliere is geswel. Dan ehm um, begin hulle uitslag kry. Uitslag begin gewoonlik onder die arms in kliebakke mm. of in die lies versprei bietjie aan. Dit is 'n tipiese rooi uitslag met knoppetjies wat opstaan, dit voel skurf, ehm um, so skuurpapier. En in daai stadium dink baie mense miskien dis Duitse masels, maar jy sal sien baie keer wat ons sien is om die mond as hulle bietjie bleek, ehm um, hulle het duidelike tekens van 'n keelinfeksie. En dan kry hulle ding die tong swel op, mense kry wit aanpaksel so en hulle maak asyke rooi knoppies, dan noem hulle dit aarbytong. Mm, hm. die bottel het interessante name vir goed. Ja, ek kyk. Arbeidtong en neetmuskaatlewer, so 'n interessante goed. <coughs> dis interessant want my my enigste konnotasie met skarlaken is daai versie in die Bybel wat sê jy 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 was so skarlaken, maar nou sal jy wit word soos sneeu. So ek het altyd gedink skarlaken is 'n swart kleur of 'n donker kleur, hm, so maar dis 'n rooi kleur. So skarlaken is rooi, so dis al rooi. Hulle tonge uitslaag. word ook wit soos sneeu en hulle raaks so wit, dis so nie om hulle monde. So dis mm. eintlik maar 'n eintlik maar 'n 'n um, kliniese diagnose. Jy kan 'n depper neem en dit wegstuur laboratorium toe as jy regtig wil weet. Mm. Ons behandel dit met antibiotika. Dis nou een van die infeksies wat regtig antibiotika moet kry want dit word deur 'n bakterie veroorsaak. Mm. So hy's nie 'n virus nie, hy's 'n bakterie. bakterie. En die data sê hierdie kinders kan eintlik binne 24 uur terug aan skool toe as hulle behandeling is. Hmm. Persoonlik dink ek mense moet wag dat hulle vir 24 uur nie koors het nie voordat jy dit doen. Ons sien dit meestal in kinders so tussen 5 en 15, maar op hierdie valwater een is nou rof want ek sien in die berigte hulle sê ses van die onderwysers het dit ook gekry. So dat obviously 'n giftige enetjie daar gehad. En dit is hoogs aansteeklik. Die inkubasie is tussen in 1 en 3 dae. So as ek nou my broodjie eet met my seerkeel dan gee vir jou happie, dan gaan jy oormôre ook siek wees. So ons sien al in die praktyk as ons een van daai kinders sien, dan roep ons die ander ouens en dan weet ons ons gaan so so 'n streep van hulle kry nou mekaar. Maar dit dit respondre redelik goed uh um, hoekom ons dit behandel daar's ander komplikasies van strep A ehm um, wat bietjie meer gevaarlik is en ons wil dit keer. Een van hulle is reumatikoors. Dis ook weer 'n snaakse Afrikaanse naam want dit klink soos iets wat jou ouma moet kry as haar hande seer is. Maar eintlik gaan dit oor hierdie gif wat dan die kinders op ander plekke aantas veral hulle harte, hulle gewrigte en hulle velle. So ons wil dit voorkom. En dan is daar groemeer en vriet is wat 'n nierinfeksie is wat hulle kry as gevolg van hierdie toksiene wat hierdie organisme afskei en dit kan langtermyn gevolge vir hulle niere hê. Dan is daar nog 'n paar ander maar ons hoef nou nee, net dit in te gaan nie. Maar ons behandel dit en hulle doen eintlik goed en hulle word beter as ons wel die regte antibiotika gee. Dis baie vreemder dit net soos daai waar een plek nou was want dit het nie gespring het nie valwater in Centurion en, centuur, en Durban wil nie. Is dit maar net een ou wat hom iewers opgetel het? Ja, ek dink dit is maar net omdat jy so verskillike kan steeklik is, weet dalk mm. het almal uit dieselfde beker gedrink. Dit daai ding is uit. Kyk ek, ek self het geskroot mis... al die kinders in die oggend ja. so ietsie. Ek weet nie wat, wat daar gebeur het nie, maar ons sien dit so sporadies sal daar so uitbraak wees van so 'n klompie kinders. Ek het nou nie al die detail oor die val waar daar een nie, maar mm. ons sien dit in die praktyk nou. Kyk Elsa deel nie. Doen jy nie vir hulle op 'n lepelkie? lepelkie. Ja, nee. So dan is jy veilig. Ja, hier is garlaken koorskrin. Help inenting vir dit. Hoe voorkom hier dit? Is, nee. Nie, so jy nie, kan daar da was 'n inenting vir dit. Het ek raak gelees jare terug, maar na die Tweede Wêreldoorlog het dit gestop want dit was nie effektief nie. So daar is nie eintlik 'n inenting vir, vir daai spesifieke organisme nie. Ons het inentings teen ander bakterieële um, infeksies, maar nie vir spesifiek vir Streptococcus groep A nie. Mm, want is hy is hy is nie familie van Duitse mossels en nee. gewone mossels. So dis 'n virale infeksie. Dis daai virus. So Hy's heeltemal weg van hom ja. af. Ag, net hierdie kindersiektes. Ons gaan 'n bietjie bietjie gesels oor kindersiektes, maar geniet klink. Ehm, um, nee, nie geniet nie, maar is interessant want ja. dit is wat ons almal gehad het. Jy het nie kinders het nie, dat jy dit geniet. Dit praat ja. van dit. Praat van dit. Ek het 'n pragtige WhatsApp gekry. Ehm, um, ek weet nie vir wie dit is nie. Miskien is dit vir my. Hi, jy's mooi. Die groot ontbyt. Het jy 'n kind? <laughs> okay. So, okay, hy's oh, mooi. Ek dink hy praat alsaal en hy het nie 'n kind nie. Toe gaan hy, oh, jy's mooi. Weet ek weet nie wat die boodskap is. Absoluut, ek hoop jy sal dit mooi wees. Ag, dankie so aan. Ja. My vriendkling, <laughs> hy gunsteling ehm um, storie van kindersiektes is is my my oudste vriend. Ons skool het saamkom as in die weer mag. <coughs> Ons verskillende plekke en die aand toe lees hy naai nou mooiste stukkie in die Bybel wat sê ek is kla met die dinge van 'n kind ehm um, ek gaan nou nie speel kyk ek môre ek's 'n volwassene wat ook al die volgende oggend toe word hy wakker met waterpokkies <laughs> net toe hy sê ek sklaam met dinge van 'n kind dis baie sleg vir groot mense om daai seë maar dis wat ek bietjie so so 'n bietjie oorskakel maar is dit gevaarlik or, ook skarlakenkous vir volwassenes of het jy maar dieselfde simptome is dieselfde dieselfde siekte ek, ek meen ons behandel dit op dieselfde manier ek het dit nog nie in 'n volwassene reg gesien nie so ek mm. was eintlik verbaas toe ek sien ses van die onderwysers is dit blas vreemd maar dit is beskryf maar tipies is dit tussen 5 en 15 wat ons het die meeste sien mm. en kom ons praat nou net oor algemene ehm um, kindersieketes. Hmm. Op bestarting met die woord hier op my skrip gewildste kindersieketes nou is nie gewild, wie een van hulle hê nie. Ehm um, soos 'n waterbotties, uh, is dit tydgebonde goeder. Jy weet of jy weet dit gebeur baie in hierdie tyd of is dit in die winter? Sysional, ja, ek dink ja. ek, ek dink ons ons, ons moenie vooruithardloop nie. Vooruit nie. Miskien moet ons net eers oor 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 vaksines in die, in die algemeen praat want hmm. ek dink dis nogal kontroversieel. Nie kontroversieel nie, maar as ons gaan kyk na vaksines spesifiek en immunisasie Dit is waarskynlik een van die top 10 as dit nie die grootste um, deurbraak in die laaste 100 jaar in medisyne nie. Maar mm. dit is vir voorkomende medisyne. So ek kan vir jou iets gee wat gaan keer dat jy siek word dan hoef jy nie te behandel as jy siek is nie. So voor ons oor die on, oor die individuele siektespad kom ons net verstaan waar dit vandaan kom. So die interessante storie van dit is in 1796 mm. het 'n ou man met die naam van Edward Jenner. Hy was 'n dokter in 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 Engeland, nie Kaitlyn Jenner nie, mm. Edward Jenner. Ongeet hy, hy was al 'n uitbraak van pokke en die mense het kwasi siek geword en dit lyk soos daai bose swere wat in die Ou Testament is. En toe hoor hy 'n melkmeis. Nou dis die meisietjies wat die koeë gemelk het. Toe hoor hy sy sê sy sal dit nooit kry nie want hulle kry dit nie. So sy haar gesig gaan nooit vol merke wees nie. En hy let toe op dat hulle kry dit baie gering. Hulle kry klein blaasies op hulle hande. En hy dink toe maar hulle word heeltyd doodgestel aan die beeste. Toe vat hy 'n 8-jarige seentjie en hy vat van die vog uit daai blaasie uit en hy sit dit op 'n naald en hy prik die laatie. En ses weke later toe vat hy die selseentjie in toe probeer hy is se beste om hom met 'n ander ouse of vog siek te kry. Is dit net vandag regkry om sommer 'n kind van die straat af te vat, ja. toe, maar toe toe werk het, toe word die kind nie siek nie. Toe doen hy nog 12 sulke eksperimente en hy wys dat hy weerstand het in al 12 van hulle en hy publiseer toe 'n boek. Die 12 is nogal signifikant ek sou nou net vir vertel hoekom. So hy het toe agtergog dat hy da besig vader van immunisasie eintlik. Hmm. En hy was eintlik een van die vaders van mediese studies want hy was die eerste ou wat 'n studie gepubliseer het eintlik oor wat hy gedoen het. Later het ouens soos Louis Pasteur en so aangebou op sy goed en ons het nou paans vandag is. Mm. So as jy wil verstaan hoe 'n uh, uh, inenting werk, ehm um, kom ons sê Jornay is 'n gevaarlike ou. En ek is, is baie bekommerd oor sy impak op die gemeenskap, dan nou kan ek twee goed doen. Ek kan hom vasbind en sy mond toe plak en ek vat hom Sunny Side of Clarence polisiestasie toe. Mm. Hallo kerrie, so <laughs> ek ken hom, ek ken hom al by Clarence se polisiesdak sistos. En aan seker, okay, so lyk like hy. Hy lewe nog, so lyk like hy as jy hom weer sien, skiet hom. Of ek kan gaan en ek kan welle foto's wys van sy honde en sy kar en sy vrou en sê as jy hulle hierdie goed sien, hy's naby, so kom, skiet hom. So inentings werk op daai manier. Ons gebruik of 'n lewendige organisme wat ons uit sy tande uithaal, so hy kan jy nie siek maak nie. En ons stel jou immuunstelsel aan om bloot, so jy daar merk en volgende keer of ons maak hom dood en ons vat stukkies van hom en ons gee dit terug en daai stukkies is eie aan hom en jou immuunstelsel herken hom. Dis so 'n griep-antenne. Hou ons op mm. net nou moet praat. So dis hoe dis hoe inentings werk. Toe was daar groot teenkanting ehm um, in die, maar van lank terug af al in die 1830s. Het die Engelse optog te hou en hulle was boos want omdat die goed so goed werk was daar lande wat wette geskryf het wat gesê het jy moet inen geïn word mm. toe, teen smallpox en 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 in die eersste bose en sê maar dis ons privaatheid jy kan ons nie dwing om 'n ding te doen nie en is dit veilig daar het ook 'n klomp kwakker op die ding geklime mense allerhande goed gespuit wat hulle siek gemaak het so van 100 jaar terug af was mense al bietjie boos oor inentings toe te oud gegaan ekskuus presies 202 jaar na Edward Jenner hierdie hmm. ou gegaan Andrew Wakefield Hulle was as hier reg en hy en 12 ander ouens het ook toevallig op 12 kinders met outisme 'n studie gedoen. En toe publiseer hulle hierdie ding in die Lancet. So die Lancet is soos die soos die top ding waar jy gepubliseer kan word in Maleisie nou. Mm. En hulle sê toe maar hier's verseker 'n korrelasie tussen die MMR-vaksine of die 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 vaksine teen pampoentjies, masels en uiteindelik masels en outisme. Op 12 kinders dat hulle dit begin publiseer. Dit die hele ding het toe teruggetrek later want hulle kom toe agter 2 jaar voor die studie het 'n klomp prokurereers vir hierdie oue hoop geld gegee want hulle wou die MMR ouens dagvaard plus 'n jaar voor die studie gepubliseer is toe patenteer hy sy eie alternatief vir die vir die ding en hulle kom toe ook agter maar eintlik is dit nonsens die hele studie hoe hy dit gedoen het was oneties klomp goed het gebeur um, en daar's groot studies gedoen naaityd om dit teendeel te bewys so byvoorbeeld mm. die die grootste een is die ouens in Finland in 1.8 miljoen kinders gevolg wat die vaksines gekry het oor 10 jaar en daar was nie een met outisme nie. Mm. So dis in 12 kinders en 1.8 miljoen Dis is 'n redelike daar's 'n redelike, redelike gapentjie. En die ander ding om ook net sal afsluit oor Andrew Wakefield is uit met Donald Trump oortuig. So Om Trump is Alles toe Mas. Alles alle loop lekker. Trump glo ek nou jy moet nie in geëind word nie. Ons so, gaan net die punt daar sit agter daai ding. So ek moet jou stop daar ja. so ons gaan hom nou verder vat. Welkom terug hier by die Groot Ontbyt Groot FM 95.5 kanaal 144. Hou kyk net as jy net ingeskakel het. Ons gesels met Dr. Hendrie De Plooy, algemene praktisyn by Intercare Irini. En ons het nou gesels oor skarlakinkoors. Ek dink dis 'n lekker naam vir 'n band. Ehm um, en dan ook inentings. Ek het nou baie geleer van inentings en ons begin gou met 'n vraag van een van die luisteraars. Ek gaan nou op die skerm probeer lees met my oë. So gaan so gaan. Ehm um, oop, domar kom hy nou weer. Hy dit was by... willegebees. Hy sê goeiemôre. Uh, na inenting ontstaan daar ontsteking met 'n swelling en vorm daar 'n wit punt. Wat is die oorsaak en kan dit voorkom word? Dankie Willie. Dokter Willie, dis 'n dis 'n koue abses noem ons dit. So party kinders is ongelukkig want wat hy inm wat hy inenting doen is dit stimuleer hoe immuunstelsel en so party kindertjies vorm soos 'n klein absessie daar. Ehm um, tipies is hulle nie baie siek, so siek nie en is nie so seer nie en wat ons partykeer doen is ons maak maar 'n gaatjie en ons druk daai klein bietjie etter uit en dan is dit opgelos. So dit is my dit gebeur nie met alle kinders nie, baie kinders is ongelukkig en dan kry hulle so 'n koue obsessie. Ek dink is veral uh, ek wil nou nie sê met wat se een dit is nie, maar ons ons sien dit in die praktyk en is gewoonlik maar babatjies en dis nie 'n 'n gevaarlike komplikasie nie. OK, trek my net die etertjies uit terwyl hy aan 'n boetie sissies nie terwyl hulle pappies eet nie. Hmm. Doen dit op 'n ander plek. Ehm um, so van is al, ons ek het jou bietjie gestop met die inenting. Ehm um, is ons klaar met hom? Nee, ons moet nog praat oor hom. OK, wanneer wanneer ons regtig nou mense wat net weier. Mm. Um, en dit is eintlik 'n uh, 'n uh, 'n uh, onreg wat jy doen. As Weet jy daar's 'n jy... kollega sê gister vir my sy het sy het 'n kennisgewing gesien by 'n pediaters se kamers wat sê as jou kind nie ingeënt in, in is nie, moenie hier inkom nie. Want ons het kinders hier wat as gevolg van anders toestande immuun onderdruk is sonder dat hulle dit gekies het mm. en jy stel hulle in gevaar. Mm. So daar This is 'n daar is 'n konsep um, wat hulle noem tropimmuniteit of herd immunity in Engels. Baal bewys dit as jy 'n sekere persentasie van 'n populasie inent teen 'n organisme, dan word die res ook beskerm. Mm. So as 70% van die ouers in jou skool se so kinders ingeënt is teen masels, het jou kind waarskynlik ook die voordeel daarvan dat hy dit nie gaan kry nie. Dit mm. okay. beteken nie jy was reg om nie jou kind in, in, in te ent nie, want kyk nou dat hy dit nie kry nie. Eintlik het die ander ouens jou gekover. Mm. Maar as jy besluit om nie jou kinders in te ent nie. Byvoorbeeld in die jaar 2000 was daar niks masels in die RSA nie. Daar mm. er was nie een aangeteken aangemelde geval van masels nie. Toe hierdie hele antivaksinasiegroepe begin posvat en in 2014 was al meer as 600 gevalle gerapporteer. Ons het maseluitbrake in Suid-Afrika ook gehad, ek dink laas jaar. Mm. En dis eintlik siektes wat ons min gesien het, want as jy hou by die plan mm. en ons almal hou by die plan, dan dit gaan dit gaan oor ehm um, wat goed is vir die vir die gemeenskap as 'n geheel versus wat goed is vir jou wat jy nou inglo en wat jy nou dink. Mm. En jy stel potensieel my kinders in gedrang as jy besluit om nie jou kinders in te teen. Mm. Dan siektes wat dan net dan bloterig daar word steek na weer hulle koppe uit. Daai selfe jaar in 2014 was daar meer as 4000 gevalle van masels in Europa oor dieselfde storie. So ehm um, jy moet dit maar net doen. Mm. Dit is dit is bewys om te werk. Dis veilig. Ons gebruik dit. Ehm Daar's baie studies en data daaroor. Dis bekostigbaar. Jy spaar jou kinders en die res van die gemeenskap baie probleme as jy hou by die skedules. Mm. Is dit uh, uh, dis ek so die leergie. Um, ek kan nou nie onthou ek het die merktjies op my arms maar ek kan nou nie reg <coughs> onthou nie. Ehm um, en daar's 'n paar, was 2. Is dit vir elke uh, inenting vir elke siekte wat voorkomend word of is daar so 'n globale een wat kry hom en dan nee, kover? Ek is ek voel nou sleg. Ek het 'n kaart gaan haal by ons babassusters, ons dit kliniek by ons praktyk waar die suster ehm um, al hierdie inentings doen namens ons hmm. en daar's 'n skedule wat uitgewerk is, die Suid-Afrikaanse um, immunisasieskedule. En op verskillende tye van die kind se lewe kry hulle verskillende inentings teen in verskillende siektes. Okay. Ehm um, ek het nou nie daai data by my nie, maar dis baie mooi uitgewerk en daar's 'n kaart. So ehm um, as jy nou wil immigreer soos die res van Suid-Afrika, dan moet jy jou kaart ingee want hulle wil sien dat jy nie 'n gogga bring van die Jafson toe nie. Hmm. So die mammas beraai daai kaarte baie mooi want daar's mooi opgewys wanare dit buitiese inentings gekry. Mm. So as jou baba kom met jou kaartjie kry en dan moet jy daai goede doen. Dankie dokter. Dis alles moet doen. Maar uh, interessant, hulle het mos na die dag die daai eiland ontdek, ehm um, wat hulle die sending mee doodgemaak het en die wêreld beskerm daai eiland want daai hele nasie kan wat nou oor is kan uitgewis word deur 'n baie klein siektetjie wat vir ons net soos 'n verkoue is want hulle is nie gewoond aan aan dit nie. So die wêreld daar's er al min van die plekke oor. Kyk en ons vergeet nê nee, wat het gebeur met polio. Kinders het gelê in en mechaniese longe mm. en wat hulle kon nie asemhaal nie. Hulle was lam vir die res van hulle lewens. Ons sien nie ons sien baie min polio. Polio is amper uitgewis. Die Wereldgesondheidsorganisasie is besig nou om die laaste stukkie te doen. Smallpox wat daai Edward Jenner behandel is uitgewis. Daai mm. siekte is weg. Ons mm. kry dit nie meer nie. Ja. So as as almal hou by die plan is daar verseker voordeel vir almal af van die pad. Mm. Hier is nog 'n vraag gaan <coughs> waar agter jou kop lees. Uh môre is skarlakenkoors lewensgevaarlik. Ehm um, ek het gisteraand gelees dat dit met antibiotika behandel word, kan mens genees raak sonder antibiotika is nou omie. So ehm um, dis nie enige siekte kan lewensgevaarlik wees afhangende van hoe siek jy is en wat jou wat jou ehm um, jou immuniteit is. So ons behandel dit met antibiotika, die kinders word vinniger beter as ons hulle behandel op die mense word vinniger beter en ons voorkom die ander komplikasies van die selle organismes, die hart en die nier. Die, um, mm. Naomi, <laughs> uh, in die ehm veretterende komplikasies. Naomi, I hope <laughs> to help you. Interessant, skielik skarlak. Ek hoor dit. Ja, ons hoor. My my kleunies bietjie skarlak. Skarlakenskoors was bloukoed een van die dodelikste siektes in die 19de eeu veral in Brittanje gewees. So dit is 'n ou siekte soos wat dokter verwys het yes. met daai interessante geskiedenis. Ons het die koors nou baie beter as ons dit spaar vir daai infeksies en dit nie gee vir elke ander ding. Mmm. As die Britte se yskalk. As jy net ingeskakel het hier op die groot ontbyt, ons gesels ver oggend nou hoor Skarlakenkoors, ons het hom redelik nou geberre. Ehm um, inentings en 'n bietjie kindersiektes met dokter Hendrie De Plooy algemene praktisyn by Intercare Irini. Uh volgende vraag, hoekom sak pompoentjies af? Demo <laughs> <maar>, koesing. <laughs> Hoeosfoek is opgriep. Hits maar voor ons nie bang is nie. Dan 'n kalbassies. Ja, kalbassies. Ehm, <coughs> uh, so 'n <laughs> bloos ek myself. Van Mufasa. <laughs> ja, Mufasa. Het uh, wel gevang het in die Karoo, hy het pompoentjies. Ehm um, So griep, dis nou griep-inspuitingtyd en ek het nou net geleer, ek is regtig geleuk as oor mediese goed kom. Mediese goed, uh, ek het nou net geleer ek dink dis dit is 'n inspuiting, maar dis inenting. Ja. Om vir jou griep, so jy kan al groot mense wees en kan ook sien. 'n Inenting in die vorm van 'n inspuiting. Ah. Oh. So die 23ste tot die 29ste April is internasionale inentingsweek. Okay. 23. En ehm um, van vandag af behoort ons ehm um, die griep-enentings te begin inkry by die praktyke, so ons mm stuur gewoonlik 'n SMS vir ons pasiënte as dit in is. Ehm um, almal verlof my moeder een keer ja, jy moet een kry. Versalre redes wat ons net wou beskryf het, dis goed vir almal. En as ons kyk wat se griepseisoen die Europeërs en Amerikaners nou net gehad het in die winter, hmm. dan wil jy liewer ter beskerm wees. Mense vra altyd, hoekom moet ek elke jaar 'n griepinspeuting kry, maar of 'n een te kry? Die die griepvirusse het geleer om hulle gesigte te verander elke jaar. Hmm, so fair. elke sure. jaar uh die wêreldgesondheidsorganisasie sit twee keer 'n jaar in februarie sit hulle vir die noordelike halfrond en in september vir die suidelike halfrond wat nou ons is en dan gaan kyk hulle wat is die groot virus ehm um, populasie op die oomblik wat die mense die siekste maak in die hospitaal uiteindelik en dan besluit hulle watse inentings gaan hulle insit ehm um, in daai jaar se inentings so ons in hoor nou uit te kom suid-Afrika so het 'n trivalente ehm um, immunisasie bedoelende hy hy dek 3 van die van die virus subtipes, twee van die tipe A's en een van die tipe B's. Ehm um, ons hoop daar gaan 'n quadrivalente een uitkom wat vier vier van hulle gaan cover. Mm. So mense mense het 'n wanpersepsie oor die griep en entings. Party mense dink dis soos 'n koelvaste cool baadjie. Dan as ek wow. vir hulle sê, "Hoerie, maar het jy jou griep in? O, ek gaan nooit weer griep en entekry nie want ek het dit daai jaar gekry het, jy's ek so siek soos 'n hond." Daar's verskillende redes vir dit. Onthou nou hy daai keer net vir daai drie groot is, maar daar's 'n lys virusse so lank soos my arm van Goed dat vir jou kan verkoue simptome of griep simptome hmm. gee. Die ander ding wat kan gebeur is jy kon dalk reeds die virus onderlede gehad het maar nog nie siek gewees het nie toe jy die inenting gekry het. Hmm. So nou dit vat 2 weke vir jou om die immuniteit op te bou na die inenting. Okay. Maar die inkubasie van die virus is omtrent 4 dae. So as jy nou op die goeltrein gery het, dokter toe vir jou inenting en dit tannie op jou gehoes, dan het jy dalk al die virus gekry, nou kry jy jou inenting, maar dit vat 2 weke vir die inenting om jou immuniteit op te bou. So jy het hy was eintlik klaar siek toe jy hierdie inspuiting gekry het. Hmm. Dis die een rede. En die ander rede is dat daar 'n ander virus was wat jou siek gemaak het. So dis nie 'n cool vaste baadjie nie. Beteken nie as jy hierdie inenting gekry het, jy glad nie siek word die verkoue die die winter nie. Hmm. Dis die eerste ding om te verstaan. Maar jy moet dit kry want die die wat hulle in die inenting insit is regtig dies wat internasionaal gewys is om die mense die siekste te maak. En daar is hoë risikopopulasies waarvan jy een is. So swanger vrouens is so 'n hoë risikopopulasie vir, vir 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 griep. Ja. Um baie ou mense, baie klein kindertjies, mense wat um, immuunonderdruk is soos diabetes, um en snaaks genoeg vreeslike groot vet mense word ook gelei as as hoë risiko mense. Ek weet mm -hmm. nou kom hulle daarop is nie, maar dit is deel van die lysie. So mense vra altyd: "Moet ons dit kry?" Ja, jy moet dit kry. Ja, um wanneer moet jy dit kry? So gou as moontlik, maar dit is nooit te laat nie. So as jy nou nie jou enou gekry het in die eerste week nie, gaan kry hom whenever. Vat jou kinders, jou vrou, die bure se kinders, almal kan kry hulle in. Kan jy 'n ongebore kind vat vir grip inspuiting? Dis een van die vrae. Kan 'n swanger vrou? Ja, jy moet okay. eintlik ingeënt word. Ek dink ehm um, bevestig net met jou ginekoloog, party van hulle het ander idees, maar sover ek verstaan, julle is 'n hoë risiko populasie en ek sou verseker voorstel jy moet ingeënt word. Mm. Ehm, jy sê ook van watter trimester jy in is, uh, maar jou ginekoloog sal jou raad gee daaroor. So, dis die dis die ehm um, die kort en lank hoor oor inentings dan vra hulle gewoonlik vir my maar hoe oud moet die kinders wees voordat ons hulle kan inent? Van 6 maande af kan ons kinders inent. So tussen in 6 maande en 3 jaar gee ons hulle 'n halwe inspuitingie. 4 weke later weer 'n halwe inspuitingie as dit hulle eerste keer is. Ehm um, ouer as 3 jaar kry hulle gewone inspuitings soos soos vir vir groot mense. En hulle hyl soos jonne as ons hulle inspuit. <laughs> Wie het nog 'n vraag? Albei my dogtertjies is ingeënt teen meningitis behalwe my jongste 10 maande, nog nie al booster gekry nie, kan sy nog aansteek. Teoreties kan sy want die skedule is word so uitgewerk dat dit die optimale beskerming gee vir daai organisme. So ons moet ons probeer altyd mense aanmoedig om by die skedules te bly. So die skedule is spesifiek uitgewerk. So byvoorbeeld met die griepinspuiting met ons sal 'n halfe eenetjie spuit en dan 4 weke later weer eenetjie spuit. So dit word spesifiek uitgewerk. So teoreties As hy nog nie op boosters gekry het nie, is hy meer vatbaar as wanneer hy die skedules sou gevolg het. So ek hoop dit antwoord jou vraag. En dan net soonder het, so het vroeër gevra. Ehm um, so weet watse wat inentings kan volwassenes nog kry? Jy weet as jy as jy nou nog nooit Duitse masels gehad het nie of is jy nou iewers nou te oud om dit goed te doen vir die kinder siektes. Ja, so as jy vreemde ouers gehad het wat jy nie ingeënt het nie, dan kan jy dit nog steeds kry. As jy nog nie ek het nou 'n paar gehad laas week wat ehm um, waterpokkies by sy seentjie aangesteek het in Groot mense moenie kindersiekte skry nie, hulle word baie siek. Ehm um, so jy wil as jy nie ingeënt is nie en jou maal het jou nie ingeënt nie, gaan kry die inentings, kry dit op datum want jy wil nie kindersiekte as 'n volwassene kry nie. Dis baie nare siektes om te kry. Mm. Dis nou nie te koop vir mense ouer of jonger as 8 nie, maar ehm um, ons sluit af met neels. Die dokter praat baie waar. Ek het 'n paar pelle uit 'n boks wyn so gedeel, so waar almal dieselfde simptome, sleeptong, rooi oofvallende siekte en so voor. <laughs> want oh, <laughs> dis ekte. Dis skarlaktenkoer. Dis skarlaktenkoer. Ehm en hierdie SMS se weer eens en die WhatsApps kom nou so in. Dis verskriklik. Ons kan jou die hele tyd besig hou maar jy moet jou praktyk maak voor 8. So baie dankie weer eens. Ehm um, ek sal almal kom vir my griep-inspuiting ek haar daai ding. Inent. Ek gaan net vanaand praat van die griep inent. Nee inspuiting. Die woord inspuiting word dan raak ek heeltemal verbeurd. Reg. Dankie vir die kêier. Ons sê dankie julle. Baie dankie baie geleer. <laughs>